dan wil ek vir u sê dat ek was op 'n punt, dis my persoonlike getuienis, waar ek baie hard probeer het, en ek het gesien hoe my omstandighede in mekaar tuimel, en ek het meer gegee vir die kerk, en ek het meer betrokke geraak by die kerk, en die goed het bly in mekaar val. En ek dog toe, dit is as gevolg van my swak prestasie, en ek doen meer en gee meer en woon meer by. Intussen is dit precies die teenoorgestelde, wat dit is waar ek nie meer kon nie, en absoluut, toe ek op 'n punt kom en sê, Here, nou gee ek op, toe sit precies op die regte punt, waar Christus nou deur my kon lewe, waar hy vir my kon wys het, weet jy wat, alles wat jy probeer doen het, het ek reeds vir jou gedoen, ek was suksesvol in dit gewees, dit is absoluut vir jou om dit te aanvaar, en mense, dit is absoluut daar die verligting, want ek is so moeg gewees om te probeer en te kyk of ek nie, ek was bang dat ek eendag verlore moet gaan, en ek kyk na hierdie gedeelte, Romeine 6 vers 22, hy sê, maar nou, dat julle vrygemaak is van die sonde, en diensbaar geword het aan God, het julle jou vrug tot heiligmaking en uiteindelik die ewige lewe. Mense, dis 'n sig van verligting, dat ek het uiteindelik die ewige lewe. Dit wat ek jare voor gestoei het, kursusse gedoen, ensovoorts, ensovoorts, en ek kon nie by daardie werklikheid uitkom nie. Weet jy, nou praat ek met mense, en ek praat met mense wat baie, soos ons nou sal sê, hoog op is in die kerk, praat ek met 'n persoon, en hy sê vir my, weet jy wat, ons moet heeltyd waak, want net as iets met jou gebeur, dan kom die duivel, dan kom steel uit dit by jou. En ek en hy begin toe in 'n so bietjie gesels oor die werklikheid. Nou, die skrif sê, dat weerstaan die duivel, en hy sal van jou vlug. Nou, vlug hy van jou, of vlug hy nie van jou nie. Maar, weet jy, Reinhard Bonke het vir my een baie mooi siening oor dit. Hy sê, een vlieg sal nie op een warm stoof kom sit nie. So, wanneer dit Jesus Christus is, en Jesus Christus die krag in jou leven is, is daar geen plek vir die vijand. Is daar geen plek vir hom, om in jou leven te kom sit nie. Maar, weet jy mense, daar is een spesifieke kennis. Weet jy, ons is so makkelijk om terug te sit en te sê, weet jy wat, ons is maar arme sondaars, ons sondig elke dag, jy moet elke dag vergifnis vra vir sondes, jy moet elke dag probeer om 'n beter mens te word, jy moet elke dag probeer om heiliger te lewe, jy moet heiligmaking nastrewe. Weet jy mense, dit is die ou mens, dit is die ou saad, en daai ou saad sal vrug dra in jou lewe. Johannes 10 vers 10, hy sê, die dief kom net om te steel en te slag en te verwoes. Die dief kom net om te steel en te slag en te verwoes. So dit is daar die ou mens, dit is die ou mens. Dit is wat gebeur voor die kruis. Dit is wat gebeur het voor die kruis. En dit is die toestand waarin die mens was. Maar nou kyk, kom ons lees hom net verder. Hy sê, maar ek het gekom. Kyk mooi, ek het gekom nadat die dief kom slag en steel en verwoes. Nee, het Jesus gekom, hy sê, so gekom dat hulle lewe en oorvloed kan hê. Met ander woorde mense, die twee is nie omgedraai. So wanneer jy besef die werklikheid van die afgehandelde werk van Jesus Christus, dan verander dit die hele prentjie. Want onthou net, wat het gebeur? Kom ons gaan kyk na, ek gaan net vinnig vir ons net kwoteer, 2 Korintiërs 5. Want mense, dit is, daar is 'n spesifieke kennis wat God tot die mens wil bring. En dit is, dat jy nie moet probeer om 'n beter mens te word nie.
Ons het dit net nou gelees, hy sê die loon van die sonde is die dood. Daarom kom Galasiërs 2 vers 20 en hy sê, ek leef nie meer nie, ek is saam met Christus gekruisig, maar Christus is nou my lewe. 2 Korintiërs 5 vers 15, kom ons lees om gou-gou. 2 Korintiërs 5 vers 15. Hy sê, want ons is omdat ons van oordeel is, dat as een vir allemaal gesterf het, hulle dan allemaal gesterf het. Hy sê, en hy het vir allemaal gesterwe. Kyk mooi, Lukas 2 vers 10, hy sê, ek bring een boodskap van groot blydskap, wat vir die hele volk sal wees. Vir allemaal. So dat elke mens ingesluit kan wees. En elke mens ingesluit kan voel. Hy sê, as een vir allemaal oordeel, dat as een vir allemaal gesterf het, hulle dan allemaal gesterf het, en hy het vir allemaal gesterwe, so dat die wat lewe, nie meer vir hulself moet lewe nie, maar vir hom wat vir hulle gesterf het en opgewek is. Ons ken dus van nou af niemand meer na die vlees. Ons ken nou niemand meer, want vlees is jou pogings, jou probeersla, jou werksverrichting, dis wat vlees is. Ons ken niemand meer na die manier hoe hy presteer nie. Hy sê, en al het ons ook Christus na die vlees geken, nou ken ons hom toch nie meer so nie. Vers 17. Kyk mooi, hy sê daarom, resultaat. Hy sê, as iemand in Christus is, is hy een nieuwe skepsel, die ou dinge het verby gegaan, kyk, dit het alles niet geword. Dit het alles niet geword. Met ander woorde, jy is nou een nieuwe skepsel. Verstaan dit. Hy sê, die dief kom om te slag en te steel en te verwoes. Hy sê, maar ek het gekom, dat jylle lewe en lewe in oorvloed kan hê. Want Christus het gekom en die ou mens, op wie hierdie vijand sy hande kon lê, weggevat. Hy het die vijand verslaan en hy het vir ons een nieuwe lewe kom gee. Dis wat hy skryf daar, net verder in Johannes 10, dan skryf hy, die mag is aan my gegee om deur die dood te gaan. Mense, nou kom ons met ander woorde, wanneer ons werkelijk die lewe van Christus aanvaar het, wanneer ons die lewe van Jesus aanvaar het, kan die dief nie meer by jou steel nie. Hy sê, my volk gaan verlore weens een gebrek aan kennis. Hy sê, jylle is geskei, Efesiërs 4 vers 18, van hierdie lewe van God, die nieuwe skepping, die nieuwe lewe wat hy vir ons gegee het. Hy sê, jylle is geskei van die lewe, dier onkunde. Met ander woorde, die dief kan nie meer steel nie. Wat gebeur, is jy gee dit vir hom. Want dis iets wat jy nou het. En jy kan dit weggee as jy wil. Jy kan jou vryheid weggee. Jy kan enige iets, al daar die werklikhede wat God vir ons gegee het, kan jy weggee. Kom ons lees 1 Korintiërs 1. Die heel eerste brief aan Korintiërs, skryf Paulus hierdie goed. Sodat, kyk baie mooi mense, ek gaan na Petrus ook kyk, hy skryf dit in die begin, sodat ons het hierdie werklikhede vir ons een einddoel gemaakt. Maar jy gaan dit baie duidelik sien, Paulus skryf het hier vir die ouwens, hy sê, dit is die wegspring. Die wegspring is lewe en lewe in oorvloed. Dit is nie waarby ons een dag moet uitkom nie. Die wegspring is een volheid. Dit is nie die eindresultaat nie. Hy sê, hierdie werklikheid van Jesus Christus, ons kan bykie na dit gaan kyk, maar die oomblik wat jy daar die werklikheid aanvaar, word dit joune as een wegspring vir jou. Vers 4, 1 Korintiërs 1, hy sê, ek dank my God altyd oor julle vir die genade van God, wat aan julle in Christus Jesus gegee is. Dit is in Jesus Christus vir jou gegee. So dit is belangrik dat ons weet, dit is in Jesus Christus. Hy sê, dat jylle in alle opsigte in hom ryk gemaak is. Wegspring. Dis die wegspring. Wanneer jy Christus aanvaar.
Hy sê, in elke woord en alle kennis. Mense, dis groot. Hy sê, soos die getuienis aangaande Christus bevestig is onder julle, sodat julle in geen enkele genadegawe agterstaan nie. Terwyl julle wag op die openbaring van ons Here Jesus Christus, dan sê hy vir jou, kyk mooi, hy sê, dit is die wegspring. Hy sê, wat julle ook sal bevestig tot die einde toe, om in die dag van ons Here Jesus Christus onberispelik te wees. Sien jy, hy skryf het precies. Hy sê, jy ontvang dit in die begin, en hy sal dit volhou tot aan die einde, om vir jou te wys, dat hierdie wat hy nou sê, is nie die eindresultaat nie. Dis die begin. Vers 2 Petrus 1. Mag genade en vrede vir julle vermeerder word deur die kennis van God en Jesus ons Here. Met ander woorde, hy sê, jy moet net tot die kennis daarvan kom. Hy sê, die enigste ding is, daar is twee types mense, die wat het gehoor het en die wat het nog nie gehoor het nie. Die wat het weet en die wat het nog nie weet nie. Afgehandelde werk verlede tyd, immers, sy goddelike krag het ons alles geskenk wat tot die lewe en godsvrug dien. Alles geskenk. Deur die kennis van hom wat ons geroep het, deur sy heerlikheid en deug. Net deur die kennis. Dis afgehandel. Waardeur hy ons die grootste en kostbare beloftes geskenk het. Wegspring. Jy sien, sodat julle daardeur deelgenote kan word van die goddelike natuur, nadat julle die verdorwenheid ontvlug het, wat deur begeerlikheid in die wêreld is. Mense, dit is so mooi. Kom ons, ek wil net nog een gedeelte gaan lees in Kolossense. Kyk gaan na Kolossense 1, vers 19. Hy sê, want dit het die Vader behaag, dat in hom die ganse volheid sou woon. Onthou ons sê, dit alles is in Jesus Christus. Nee. Nou gaan hy na die Kolossense 2 vers 9 toe. Hy sê, want in hom woon al die volheid van die Godheid lichamelik. Al die volheid van die Godheid woon in Jesus Christus. Vers 10. En julle het die volheid in hom. Julle het die volheid in hom. Wat die hoof is van alle owerheid en mag. Mense, ek wens daar was tyd dat ons hierdie goed net kon verder inkleer, maar verstaan nie dat dit is wat gebeur het in die nakruisboodskap, die afgehandelde werk van Jesus Christus aan die kruis, wat joune word deur 'n aanvaarding, nie deur werksvrugting van jou kant af nie, nie deur jou siening nie, maar absoluut die siening van God.